Hier by Doksedeyo Figar Park is ons opgewonde om disippels te maak wat 'n impak maak op die stad en die nasies. Ons hoop jy geniet vandag se boodskap. Dit is lekker om met jou te gesels vandag hier in ons vierde en laaste week van ons reeks Nuut. En vanuit die wêreldse oogpunt, as mens dink aan 'n nuwe jaar, dan is die mantra seker maar nuwe jaar, nuwe ek. Ek is vergeet verlede jaar, alles is skielik net outomaties nuut. Dit is natuurlik die fout wat ons baie keer kan maak, asof 2021 net verdwyn. Maar wanneer ons na die woord van God kyk, dan sien ons 'n ander absolute waarheid. En dit is die evangelie van nuutskepping. Ons tema vers in hierdie reeks 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, maar as iemand aan Christus verbind is, is hy 'n nuwe skepping. Die ou is verby, die nuwe is hier. Die nuwe lewende vertaling sê, die ou dinge is verby, kyk, die nuwe is hier. Dis 'n boodskap wat die wêreld brood nodig het, hierdie boodskap van versoening. En dis eers wanneer ek en jy onsself ontdek in die evangelie, in hierdie boodskap van versoening, dat ons waarlik ons eie inherente waarde besef en sien hoe die Here ons oormaak en nuut maak. In hierdie reeks lees ons uit Lukas 15 drie gelykenisse wat Jesus vertel het. En soos ons deur die reeks gaan, word ons deur golf na golf van God se genade oorweldig, soos ons die liefde van die Vader ontdek. So ons praat hier van 'n verlore skaap en 'n verlore muntstuk en dan nou in vandag se boodskap die verlore seun. In hierdie drie meesterlike gelykenisse is daar drie waarhede wat die Here vir ons tuis bring. Jesus leer ons hier wat die motivering of die hart is van die missie waarop hy ons stuur. In die gelykenis van die verlore skaap, dat selfs wanneer een persoon verlore raak, dit vir ons so belangrik is dat ons agterna sal gaan. Ons hart bloei absoluut vir 'n persoon. Hy leer ons ook hoe ons inherente waarde moet verstaan en die waarde van elke persoon. In die gelykenis van die verlore muntstuk, waar 'n vrou 'n lamp opsteek en nie ophou soek totdat sy daar 'n munt gevind het nie, want dit is vir haar waardevol. En dan vandag lees ons oor die nuutskeppende krag, die nuutmakende, genesende krag van die liefde wat die Vader teenoor ons het, in die gelykenis van die verlore seun. Ek wonder hoe verkeerd jy al in jou lewe verdwaal. Ek is nogal 'n redelike meester daarmee, ek kan jou baie daarvan leer. En dit het al 'n paar keer in my lewe gebeur. Een van die slegste kere toe dit gebeur het, was op my en my vrou se huweliksherdenking. Ons was 10 of 11 jaar getroud en 'n vriend van my, vriende van ons het getrou en ons genooi na hulle troue toe. Ons bly in Bloemfontein, 'n klein plattelandse stadjie. En hierdie troue was iewers in Gauteng, ek weet nou nog nie presies waar nie. En ek het die GPS gevat en het geprogrammeer en ons is op pad na hierdie troue toe. En ons het gery en gery en gery en gery. En hierdie tannie op die GPS het later, ek kon sien sy raak sien nie weer 80, later het geklink of sy kwaad word vir my. Op 'n stadium het sy stil geraak. En uiteindelik het sy net gesê, weet jy wat, jy is van die pad af, ek kan jou nie help nie. En hoe weet ek nie, op die ouend het ons wel by die plek uitgekom, die seremonie heeltemal gemis, maar ons was betyds vir die onthaal. Hoekom het ons verdwaal? Wel, ek dink ons het verdwaal, want ons het van die begin af nie geweet waarheen ons op pad is nie. So ons het totaal en al verdwaal. Nou, Jesus het 'n hart en 'n liefde vir verdwaaldes. En in vandag se stuk lees ons oor die verlore seun. Ons kan dalk sê die verdwaalde seun. Jesus se hart wat uitreik na elkeen wat verdwaal is. Ek weet nie waar jy jou bevind vandag nie. Miskien sê jy, ek is verlore of ek het verdwaal. Ek wil jou vandag verseker dat God besig is met jou, dat hy jou sien en dat die Vader nooit van jou sal vergeet nie. Ons sou kon sê daar's drie bedrywe in elkeen van hierdie gelykenisse wat Jesus vertel. Daar's drie goed wat gebeur in elkeen van hulle. In die eerste plek raak iets weg. Dit raak verlore. 'N skaap loop weg, 'n muntstuk raak verlore, 'n seun loop weg en dan tweedens dan's daar soektog. Daar's 'n groot soektog hierna. Om hierdie belangrike persoon of artikel te vind. En dan in die derde plek, dan is daar groot fonds. Dit word teruggevind en die gevolg is baie blydskap. 'N Groot partytjie. Nou, ons sal later weer daaroor praat, maar in die gelykenis van die verlore seun, druip die oudste broer die toets
van blydskap. Ons sal meer daaroor gesels na die einde se kant toe. Ek wil graag vir jou lees Lukas 15. Ons gaan van vers 11 af lees. Verder het Jesus gesê, daar is 'n man wat twee seuns gehad het. Die jongste broer het vir sy pa gesê, pa, gee my die deel van my besittings wat my toekom. Hy het toe die goed tussen hulle verdeel. Nie lank daarna nie, het die jongste seun alles tot niet gemaak, tot geld gemaak en van die ouer huis af na 'n ver land toe vertrek. Daar het hy sy geld verkoos deur losbandig te lewe. Nadat hy alles deurgebring het, het daar 'n kwaai hongersnood in daardie land gekom en ook hy het begin gebrek ly. Hy het toe sommer by een van die mense in daardie land gaan bly en die het hom na sy plaas toe gestuur om varke op te pas. Daar het hy gewens, hy kon sy honger stil met die peule wat die varke eet, maar niemand het hom daarvan gegee nie. Toe kom hy tot inkeer en sê, my pa het wie weet hoeveel dagloners, en hulle allemaal het oor genoeg kos, en hier vergaan ek van die honger. Ek sal dadelijk na my pa toe teruggaan en vir hom sê, pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Behandel my soos een van pa se dagloners. En hy het sonder versuim na sy pa toe teruggegaan. Toe hy nog ver aankom, het sy pa hom al gesien en hom innig jammer gekry. Hy hardloop hom tegemoet, omhels hom en soen hom. Toe sê die seun vir hom, pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Maar sy pa roep sy werknemers, kom gauw. Bring klere, die beste, en trek het vir hom aan. Sit vir hom 'n ring aan sy vinger en trek vir hom skoene aan. En bring die vetgemaakte kalf, slag hom en laat ons eet en feesvier. Hierdie seun van my was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ek het hom teruggekry. Toe het hulle begin feesvier. Sy oudste seun was nog in die veld. Toe hy terugkom en naby die huis was, hoor hy die musiek en die singery. Hy roep toe een van die bedienders nader en vra hom wat aan die gang is. Die bediende antwoord, u broer het teruggekom en u pa het die vetgemaakte kalf geslag omdat hy hom behoue en gesond teruggekry het. Toe het die oudste seun kwaad geword en hy wou nie in die huis ingegaan nie. Sy pa gaan toe uit en praat mooi met hom, maar hy antwoord, kyk al hierdie jare werk ek soos 'n slaaf vir pa. Nog nooit het ek 'n opdrag van pa verontagsaam nie en vir my het pa nog nooit eers 'n bokkie gegee sodat ek saam met my vriende kan feesvier nie. Maar nou dat hierdie seun van pa, wat pa se goed met prostituie deurbring, terugkom, het pa vir hom die vetgemaakte kalf geslag. Toe sê die pa vir hom, kind, jy is altyd by my en alles wat ek het is ook joune. Maar ons kan toch nie anders as om fees te vier en bly te wees nie, want hierdie broer van jou was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ons het hom teruggekry. Altyd 'n pragtige en aangrypende gelykenis hierdie van Jesus. Is belangrik dat ons weer teruggaan na vers 1 en 2, soos wat ons elke week doen, om te let op die gehoor wat na Jesus geluister het. Ons lees daar, die tollenaars en sondaars het almal die gewoonte gehad om na Jesus te kom luister. Hierteen het die fariseers en die skrifgeleerdes beswaar gemaak en gesê, hierdie man ontvang sondaars en eet selfs saam met hulle. So terwyl Jesus hierdie gelykenis vertel, is daar twee kategorieë, twee groepe mense teenwoordig, en ons sou kon sê, elkeen van hulle het 'n besonderse soort verhouding met die Here, of nie met hom nie. In die eerste plek is dit die sondaars en die tollenaars, en hulle word verteenwoordig deur die jongste broer. Ons sou kon sê, die sogenaamde sondaars en tollenaars is die mense wat wild en ongetem is, mense wat hulle nie eintlik steur aan reëls nie. In Jesus se dag was hulle mense wat hulle nie regtig vreeslik gesteur het aan die seremoniële wette wat daar vir die Jode was nie. Hulle het nie veel moeite gedoen om enige van daai goed na te kom nie. En hulle is hierdie een groep, die jongste broer groep. Aan die ander kant het ons die fariseërs en die skrifgeleerdes, en die oudste broer verteenwoordig hulle natuurlik. 'N fariseer is tipies in die samelewing iemand wat waarna verwys word, wat homself bo ander stel, wat dink dat hy 'n hoër klas as ander is. En die fariseers en skrifgeleerdes was mense wat die wet tot die letter nagekom het. Hulle het allerlei voorskrifte vir mense gehad en hulle het 'n baie vroom en voorbeeldige lewe gelei. Hulle leefstyl is gekenmerk deur lopende aanbidding en deur lopende bestudering van die skrifte, maar hulle het hulle self definitief op 'n verhoogie geplaas bo ander mense. Nou, dit is baie
interessant en baie wonderlik en belangrik dat ek en jy sal verstaan dat Jesus met hierdie twee groepe mense praat, want wanneer ons dit weet, dan tref iets baie belangriks ons, en dis dat Jesus, terwyl hy hierdie gelykenis vertel, besig is om te sê dat dit nie net die mense is wat die sogenaamde jongste broer is, die opstandige sondaars wat in die moeilikheid is nie. Nee, ook diegene wat vol eie geregtigheid is. Ook die wat sê, ek doen altyd alles reg, ek het 'n eie geregtigheid, ook hulle is in die moeilikheid wat hulle verhouding met Jesus betref. Want sien, Jesus kom leer ons dat elke persoon en elke groep, elkeen in hierdie twee groepe, sy genade, sy liefde, maar hom bo alles nodig het. Jesus waarsku ook definitief dat het gevaarlik is om 'n lid van die sogenaamde morele binnekring te wees. 'n Engheid, 'n eie geregtigheid, 'n siende blindheid, want dit sal jou en ander mense rondom jou vernietig. Timothy Keller het 'n boek geskryf, The Prodigal God, en ek gaan 'n paar keer aanhaal uit hom vandag. Hy sê die volgende oor die feit dat Jesus besig is om nie net met een groep hier te praat nie. Hy sê die volgende, dit sou 'n fout wees om te dink dat Jesus hierdie gelykenis hoofsaaklik vertel om jongste broers van sy voorwaardelike liefde te verseker. Nee, die oorspronklike gehoor is nie deur Jesus se storie tot trane gedryf nie. Hulle was eerder waarskynlik woedend en sou aanstoot geneem het. Jesus se doel was nie om ons harte warm te laat klop nie, maar om die kategorieë wat ons geskep het te verpletter. Deur middel van hierdie gelykenis daag Jesus uit wat amper almal nog ooit oor God, sonde en verlossing gedink het. Sy storie bring die vernietigende selfgesentreerdheid van die jongste broer aan die lig, maar dit veroordeel ook in die sterkste moontlike terme die oudste broer se moralistiese lewe. Jesus sê dat sowel ongodsdienstige as godsdienstige mense verlore, of ons sou kon sê verdwaald is, dat albei doodloopstrate is en dat elke oortuiging wat die mensdom nog ooit gehad het oor hoe mens aan God verbind raak, verkeerd was. So belangrik om hierop te let. So ons het drie hoofkarakters in hierdie storie, en die eerste een is die jongste seun, en hy het eintlik iets verskrikliks gedoen. Hy eis by sy pa sy deel van die erfporsie op. In die kultuur waarin hulle was, en die ekonomie waarin hulle was, sou die pa se rykdom nie in kontant opgesluit wees nie, maar in die eiendom wat hy het, in die land wat hy besit het. En so sou die implikasie dan daarvan wees dat hy sy deel van die erfporsie kom opeis, dat sy pa letterlik van sy land, van sy grond, van sy besittings sou moes gaan verkoop, sodat hy hierdie verdeling tussen jong boet en ou boet kan maak. Die jongste boet sou 'n derde kry en die oudste broer sou 2/3 kry van sy pa se erfdeel. Mens kan dink wat die implikasie op die pa se kredietwaardigheid sou wees, op sy rykdom sou wees wat hy sy lewe lank opbou, en skielik is hy aansienlik verarm en sou dit 'n invloed op die toekoms hê. Maar wat miskien die skokkendste hiervan is, is dat hierdie jongste seun sy deel van die erfporsie opeis terwyl sy pa nog leef. Want 'n mens erf mos eers wanneer die opsteller van die testament tot sterwe gekom het, en Jesus se gehoor sou die feit dat hierdie pa vir sy jongste seun sy deel gee absoluut skokkend en onaanvaarbaar gevind het. Ek dink hulle sou eintlik aanstoot geneem het dat die pa in hierdie verhaal bereid is om dit te doen. Die jongste seun het 'n plan, hy het nou 'n klomp geld by hom, en hy gaan nou 'n bietjie die lewe geniet. Hy gaan uit met hierdie stuk erfporsie van hom, en hy wil onder sy pa se vlerk uitkom, onder sy pa se wakende oog. Hy wil vir homself die lewe gaan ontdek, en hy wil die lewe gaan geniet. Hy is dalk van mening dat daar klomp goed is wat sy siel sal versadig, en hy gaan uit met hierdie geld, en 'n mens kan jou net indink, al die partytjies, en miskien 'n vreeslike gedrinkery en 'n losbandigheid waarvan ons lees, wat daarmee gepaard gaan. Hierdie seun is oortuig daarvan dat hy buite sy pa se huis 'n ander rykdom sal vind as dit wat hy binne sy pa se huis gehad het, en hy het nog nie ontdek wat hy die nodigste het nie. Ons lees dan dat hy iewers besef, dat hy agterkom, dat hy regtig verdwaal het, dat hy regtig 'n verlore seun is. Die geld is op, vriende is op, en hier sit hierdie seun in 'n varkhok saam met 'n klomp varke. En is amper asof hy tot verhaal kom en besef, waarmee is ek besig? Ek sal na pa toe teruggaan. En dan besluit hy sal 'n toespraak skryf. Hy sal vir sy pa baie mooi verduidelik en vir hom sê, pa, ek het teen God en teen pa gesondig,
neem my asseblief terug, ek aanvaar, ek verwag glad nie, dat ek as 'n seun teruggeneem sal word nie, ek sal een van pa se dagloners wees, en ek sal hierdie geld terugwerk en dit teruggee, want ek het iets skandaligs, iets verskrikliks aangevang, en dan is die story so prachtig, om te sien hoe hierdie verdwaalde, hierdie verlore seun, terug ontvang word, want terwyl hy nog 'n end weg is van die huis, terwyl hy nog op pad is, na sy pa toe, en dalk nog 'n bietjie oefen aan sy toespraak, en dink, hoe gaan ek terugkom by pa, en terwyl hy nou nog 'n bietjie met sy pa praat, en probeer verduidelik wat hy nou wil doen, sien ons hoe die pa na hom toe hardloop, hy omhels hom, hy soen hom, hy is so bly om sy seun terug te hê. En sy pa roep dadelik sy diensknegt en hy sê vir hulle, bring vir hom die beste kleed, bring vir hom 'n ring, bring vir hom sandale, en daai kalf wat ons nou al lank al vet maak, daar een kant, slag die kalf, want ons gaan fees vier. Dit is so belangrik om te verstaan wat die pa eintlik hier doen, want toe hy sê, bring die beste kleed, hierdie kleed sou niemand anders sin as die pa self sin gewees het nie. En met dit verklaar hy eintlik dat sy seun nog altyd sy seun was. Hy kom herbevestig eintlik maar net sy posisie as deel van die huishouding, ook met die ring en die sandale wat hy vir hom bring. En dan hierdie kalf, ek dink ons Suid-Afrikaners is so gewoond daaraan om vleis te eet. Vleis is daarom 'n lekker ding, nê? En ons is gewoond daaraan om met amper elke ete iets vleiserig te eet, maar in daardie kultuur en ekonomie het hulle nie heeltyd vleis geëet nie. Dit was 'n groot bederf gewees. En nog soveel te meer om die vetgemaakte kalf te kan eet, wat vir 'n spesiale geleentheid uitgehou is. Sien jy ook saam met my hierdie pa se onvoorwaardelike milde genade wat hy teenoor sy seun uitstort. Is interessant as 'n mens gaan kyk na die boek waarna ek vroeër verwys het, The Prodigal God wat Timothy Keller geskryf het. Hy sê die woord prodigal en dit word in Engels ook gebruik the prodigal son, maar hy sê as mens hierdie woord prodigal gaan ontleed en jy gaan kyk na sy grondbetekenis, dan beteken dit eintlik oordadig of verkwistend. En ons weet natuurlik hierdie seun het verkwistend te werk gegaan, maar hy sê mens sou eintlik hierdie gelykenis sê Tim Keller kon genoem het die verkwistende pa of die verkwistende God. Dit beteken, al wat hy daarmee wil sê, is dat God in sy genade so oorvloedig is, dat hy soveel genade bewys, dat hierdie pa met sy seun se terugkoms, hom net eenvoudig net so oorweldig met sy genade, dat dit amper belaglik is, of 'n genade hy teenoor hom bewys het. Sien, God se liefde, en God se genade en sy vergifnis, bedek enige en alle sonde. Dit maak nie saak wie jy is nie, van waarof jy kom nie. Dit maak nie saak wat jy verkeerd gedoen het nie. Dit maak nie eers saak wat jy nagelaat het om te doen nie. Sy liefde vir jou, sy aanvaarding en genade vir jou, het nie perke nie. Timothy Keller sê, "There is no evil that the Father's love cannot pardon and cover. There is no sin that is a match for His grace." So die Vader, God die Vader's liefde in Jesus Christus, reik uit na elke verdwaalde, verlore sondaar. Die wat nie inpas nie. Die wat hulle eie koppe volg. Die wat dalk God verwerp het. Ten spyte van ons vyandigheid teen hom. Paulus stel dit so mooi, hy sê in Romeine 5 vers 8, maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Hier so 'n geheimenis, 'n belangrike les vir die kerk in opgesluit, en dit is wanneer jongste seuns, die wat afgedwaal het, wat verdwaal het, wat rebels is, wanneer hulle op hulle laagste is, moet ons as die kerk op ons naaste aan hulle wees. Jy sien hier waar die seun tussen die varke sit, hierdie vuil plek, waar hy ontnigter is, waar hy verdwaald is, waar hy alleen is, moet ek en jy die naaste wees aan sulke mense. Miskien ken jy so 'n persoon, iemand wat sê, ek het so ver van die Here afgedwaal, dat hy niks met my te doen sal wil hê nie. Wel, die goeie nuus is, dat die Here jou dalk stuur. Hy stuur jou dalk selfs na 'n plek, waar jy nie regtig wil wees nie. Jy weet, Jode en varke meng nie eintlik nie. Varke is eintlik vir 'n Jood 'n onrein dier. En jy kan jouself indink, hoe ver heen hierdie seun moes gewees het, dat hy 'n betrekking aanvaar as 'n varkoppasser. Hier waar hy tussen die varke sit, onrein diere. Die Here wil jou dalk stuur na iemand toe, na 'n plek toe, waaroor baie mense sal sê, o, wat doen jy saam met daardie mense? Wel, jy sal in goeie geselskap wees, want Jesus self het dit gedoen. Jy sien, ongelukkig gebeur het somtyds dat die kerk
of ten minste Christene, vir die wêreld of vir mense wat jongste broers is, wat ver van die Here af is, sal vertel hoe sleg hulle is, en die verkeerde goed wat hulle doen, en dat hulle hel toe gaan. En dan eindig die story daar, maar daar word nagelaat om te sê dat daar 'n Vader is, dat daar 'n God is, wat sy onbeperkte liefde oor ons wil uitstort, wat sy liefde en genade aan ons wil bewys in Jesus Christus, wat vir almal sê, jy is welkom by my. Miskien sê jy vandag, ek sit tussen die varke, ek het alles verloor, ek het alles verbrou, ek het God verwerp, ek weet nie meer waarheen om te gaan, ek is vasgevang in my sonde, ek is vasgevang in pyn en skuld en skaamte en skande. Die goeie nuus vandag is dat die verlore seun maar kan terugkeer na sy pa toe. Daar is ook 'n oudste broer, en ons lees daar in vers 27, die bediende antwoord, u broer het gekom en u pa die vetgemaakte kalf geslag, omdat hy hom behou en gesond teruggekry het. Toe het die oudste seun kwaad geword en hy wou nie in die huis ingaan nie, sy pa gaan toe uit en praat mooi met hom. Vers 29 sê, maar hy antwoord, kyk, al die jare werk ek soos 'n slaaf vir pa, nog nooit het ek 'n opdrag van pa verontagsaam nie, en vir my het pa nog nooit eens 'n bokkie gegee, sodat ek saam met my vriende kan feesvier nie. Maar nou dat hierdie seun van pa, wat pa se goed met prostituie deurgebring het, teruggekom het, het pa vir hom die vetgemaakte kalf geslag. En sien, hierdie oudste broer kon nie saam bly wees nie, want hy was kwaad. Hy was kwaad vir sy pa, want sy pa bewys te veel genade teenoor hierdie jongste broer. Sy pa welkom hierdie jongboet van hom terug, hierdie knapie wat alles gaan verkoos het en droog gemaak het. En sy pa doen dit asof hy niks verkeerd gedoen het nie. Hy is kwaad en ontsteld, omdat sy pa hom nooit bederf het nie, volgens hom. Omdat hy volgens hom altyd die regte ding doen. Altyd die regte goed sê, hy, met ander woorde, hy is eintlik bietjie vasgevang in sy eie geregtigheid. Vroeger het ek gesê, die oudste broer het die toets van blydskap gedryp, en hier sien ons dit, hy kan nie saam met die res bly wees daaroor, dat sy jongboet teruggekom het nie, terwyl sy pa vol blydskap is, dat hierdie verdwaalde seun van hom teruggekom het, dat hy nog leef, dat hy behoue gebly het, kan hierdie oudste broer eenvoudig net nie bly wees nie. Hy is nie gewillig en in staat om dit te doen nie, maar hy is vol oordeel in sy hart. En is precies op hierdie punt in Jesus' verhaal waar ek myself kan indink dat hy na die fariseers en die skrifgeleerdes toe gedraai het en na hulle gekyk het en hulle kwaad was vir hulle en ontstoke was, dat hulle onwillig is om bly te wees daaroor, dat daar 'n Vader is wat hom verbly oor elke jongste broer wat terugkom, oor elke sondaar en tollenaar wat sê, ek het God se genade nodig. Dis eintlik amper asof Jesus vir hulle sê, maar hoekom kan julle nie net saam met my bly wees nie? Ek het gekom om te soek en te red wat verlore is. Die pa se reaksie is so wonderlik. Want hierdie jongste seun is nog besig om te dink oor hoe hy dinge gaan regmaak. Hy begin met sy pa praat en hy sê, al ek het teen God en teen pa gesondig, maar die volgende oomblik oorweldig sy pa hom net met liefde. Toch so mooi hierna luister, ons moet hierdie so mooi verstaan. Is God die Vader het jou nie lief gehad, omdat hy jou gered het, of nadat hy jou gered het nie? Nee, dis omdat hy jou lief het, dat hy jou gered het. Dis omdat sy liefde teenoor jou geen perke ken nie, dat hy vir jou sê, kom nader, ek wil jou verlos, ek wil jou red. Jy kan kom, nes jy is. God nooi jou om dit te doen. As 'n paar goed wat ek en jy vandag kan doen, 'n paar reaksies wat ons kan hê op hierdie gelykenis. Een daarvan is definitief dat jy sal weet dat daar 'n hemelse Vader is wat nie kan wag om jou te verwelkom nie. Miskien is jy iemand wat sê ek het so ver afgedwaal. Dan moet jy jou vandag tweedens bekeer van jongste seun verlorenheid. Dit is so hartseer wanneer mens hoor dat mense wat sê dat hulle die Here dien, sê maar ek is maar net die Here se stout seentjie. Ek is maar net sy stoute kind en hy verstaan dat ek stout is en dat ek maar partykeer so droog maak eintlik. Nee, God het nie stoute kinders nie. Nee, God maak seuns. En miskien is dit vandag vir jou jou beurt om te sê maar ek gaan terugkeer na my Vader toe. Hy staan gereed. Maar dit is ook belangrik dat jy jou dalk sal bekeer vandag van oudste seun verlorenheid. 'N eie geregtigheid wat sê,
man, ek doen my godsdienst en ek lees my Bybel en ek gaan kerk toe en ek doen altyd die regte ding en daai verlore mense wat daar is, die Here moet maar genade vir hulle hê, maar ek weet dat my saak reg is. Jy sien, Jesus praat direk dalk met jou vandag om te kom sê, wel, dalk lees jy Bybel, dalk gaan jy kerk toe, dalk doen jy die regte ding, maar die vraag is, ken jy God die Vader deur sy Seun Jesus Christus op 'n intieme daaglikse verhoudingsvlak. Miskien is dit vandag jou beurt om te sê, tot dusver was ek soos hierdie oudste seun. Ek was kwaad oor elke sondaar, oor elke reject, oor elke washout wat gered is. Vandag moet ek my bekeer en ek moet saam ingaan en ek moet gaan partytjie hou en bly wees. Saam met elke persoon vir wie Jesus gaan soek het en gaan red het. Het is so belangrik dat ek en jy as die kerk sal raak sien wat die verdere betekenis is, die implikasie van dit wat Jesus hier leer, in hierdie gedeelte waar ons aan die einde kom van 'n reeks oor drie gelykenisse. Weer eens die gelykenis van die verlore skaap, daar is 100 skape en een gaan verlore en hierdie herder gaan en hy gaan soek hierdie skaap en hy maak seker dat hy hom vind en dat hy hom veilig maak. Jy sien, dis wonderlik om te weet dat God ons herder is, dat hy ons gaan haal. Dis op die eind net sy werk, ons kan nie mense red nie, maar dis belangrik om te verstaan dat ek en jy as die kerk geroepe is daartoe, om 'n herder te wees vir ander. Om te sê, as ek weet van een skaap, van een persoon wat afgedwaal het, dan gaan haal ek om. In die gelykenis van die verlore muntstuk, waar een vrou een muntstuk verloor, miskien was daai muntstuk nie eers 'n verskriklike klomp geld werd nie, maar dit was een van haar muntstukke wat deel van haar rykdom opgemaak het, en sy steek 'n lamp op, en sy soek daai muntstuk, en sy hou nie op, totdat sy hom kry nie. Ja, dis wonderlik dat die Here gekom het, en dat Jesus Christus aarde toe gekom het, die lig van die wêreld, dat hy sy lig kom skyn het oor die mensdom, en dat hy jou dalk gered het, dat hy jou van die duisternis na die lig toe gered het. Dis wonderlik, maar hy roep jou ook as deel van die kerk om daardie vrou te wees en om die lig van Jesus Christus deur middel van hoe jy lewe, hoe jy praat, hoe jy jou werk doen, maar ook deur die evangelie te verkondig, deur daardie lig in die donker plekke van hierdie wêreld in te skyn, sodat daardie verlore munt gevind kan word. En dan in vandag se verhaal waar ons lees van 'n vader met so groot hart, met soveel liefde, met soveel genade. En ons weet dat God die Vader ons syne gemaak het deur Jesus Christus. Dat Jesus Christus die een is wat ons gered het en dat ons so dankbaar kan wees oor hierdie Vader wat sy Seun gestuur het. Maar het is so belangrik om ook te verstaan dat hy jou stuur met hierdie Vaderhart in hierdie wêreld in om die verlore seuns te gaan vind. En ook die oudste broers te gaan vind. Want jy sien, die laaste baie belangrike ding wat jy moet doen, is om jou lewe oor te gee aan die ware oudste broer, Jesus Christus. Die ou boet in hierdie verhaal het nie sy werk gedoen nie. Hy het nie agter sy boetie aangehardloop nie. Hy het nie gesê, pa, ek sal alles doen wat ek kan om hierdie broer terug te kry. Hy weet nie wat hy doen nie. Ek sal hom terugkry. Hy het dit nie gedoen nie. Maar Jesus Christus het tussen die varke van mens word, waar hy eintlik God is en mens kom word, hy is tussen die varke van daai broosheid en kwesbaarheid, die varke van verwerping en marteling en kruisiging, daardie vernedering en die dood, hy daar gaan sit vir jou. En hy het opgestaan uit die dood en hy gee vir jou lewe. Dalk het jy nog nooit jou lewe aan hom toevertrou nie. Ons vandag jou beurt om te sê, ek gaan my lewe gee aan die ware oudste broer. Moet jy vandag reageer op hierdie liefde van die Here. Dalk moet jy vandag 'n ommekeer in jou lewe maak. Jy moet miskien vandag as deel van die kerk sê, ek wil waarlik uitgaan en 'n verskil maak. En ek wil die jongste seuns gaan vind en ek wil die oudste broers wat in hulle self eie geregtigheid vasgevang is, wil ek ook bring na die Here toe. Ek sal so graag saam met jou wil bid. Ek weet daar's in jou hart 'n gebed en ek sal saam met jou die Here wil vertrou om te doen wat hy vandag op jou hart lê. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir hierdie reeks. Dankie dat ons net weer so wonderlik herinner is daaraan dat dit U is wat ons nuut maak, dat die evangelie van Christus 'n evangelie van nuutskepping is. U kom ons nie net beter maak nie. U kom ons nuut maak. U kom ons van die dood
na die lewe van die duisternis na die lig bring. En dankie vandag dat ek kan bid saam met mense wat hierna kyk en sê ek moet vandag die oudste broer Jesus Christus aanneem. Miskien is dit jong boeties wat nog altyd afdwaal, wat miskien sê maar ek pas nie in die boksie van die samelewing in nie, maar ek besef dat ek God die Vader nodig het. Here, dankie dat U arms oop is, wyd oop. Dankie Here dat U ook vandag die oudste broers onder ons kom verwelkom en kom sê, kom saam met my in, want jy was nog altyd my kind, maar ek wil hê moet met my 'n lewende verhouding hê deur my seun Jesus Christus. Here, ek bid vandag dat U sal kom. En waar die skille van godsdienst dalk om oor sekere oë hang, dat U dit sal afbreek sodat daar duidelik sig sal wees om U raak te sien, Here. En dan bid ek vir elkeen van ons dat ons van hierdie oomblik af uit sal gaan in hierdie dag en in hierdie week in. En Here, dat ons die herder sal gaan wees en dat ons daardie vrou sal wees en dat ons die Vader se hart sal verteenwoordig in alles wat ons doen. Here, ons vertrou U vir 'n jaar waarin geloof in harte gewerk sal word en ons sal sien hoe mense by hulle honderde en hulle duisende terug sal kom, tuis sal kom, gevind sal word by U en daar groot blydskap sal wees. Ons loof en prys U daarvoor in Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy vandag by ons ingeskakel het. Maak seker jy word deel van hierdie familie op missie deur om by ons Sondagdienste in te skakel.